Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan jy aan ander doen zodat hulle innerlijk genees kan word? Alhoewel die volgende dingen allemaal bijdragen tot die genezing van ander, kan dit ook leiden tot die genezing van jou eie depressie, skuldgevoelens, ongelukkigheid en ander negatieve emoties. Vraag God om je te wijzen hoe jy iemand anders moet helpen om te genees. Diegene wat emotioneel baie littekens het iemand anders nodig om hulle in hierdie verband bij te staan. Dit sluit slagoffers van verlatenheid en kindermishandeling in. God kan jou wijs dat jy een sekere kind moet aanneem, of sy pleegma moet wees totdat hij volwassenheid bereik, om hom te help genees van die sielkundige wonde wat deur sy biologische ouers veroorsaak is. Om God verleiding te vragen is kritisch, aangezien sekere optredes selfs verdere skade kan veroorsaak, eerder as om geneesing te brengen. Die realiteit is dat als mensen die gevolgen van hul woorde en dade een paar dagen, weke of zelfs jaren in die toekomst kon zien, die meeste mensen niet slechte dingen aan anders zou gesê en gedoen het nie, en baie meer goed zou gepraat en gedoen het. Aangezien een mens niet in die toekomst kan zien nie, moet hij dus die een wat kennis van die toekomst het, namelijk God. Vra om te wijs wat er woorde en dade om te vermy, om te verhoed dat slechte dingen gebeur. Terzelfde tijd moet hij God ook vra om te wijs wat er woorde en dade nodig is om geneesing te bevorder, als slechte dingen reeds plaasgevind het. God doen dit deur nie net persoonlijk met die mens te praat nie, maar ook deur sy woord. Wat gevul is met leerstellings en voorbeelden van elke aspect van die menselijke leven. Toon medelijden met iemand anders. Die wereld is vol gebroken mensen wat begeer of wacht vir ten minste een persoon om in hulle belang te stel. Wees lief vir jou naaste. As sy enkel ma is, kan jy haar financieel bijstaan. Miskien is dit 'n weeskind aan wie je moederliefde en zorg kan betoon. Miskien is daar kinders uit gebroken gezinnen wat zelfs peetpaas gehad het, maar hulle was niet goddelijke vaders nie. Hulle roep uit vir iemand om oor hulle te waak, hulle te helpen en te beschermen. Onthou, jy is niet meer gelukkig als ander nie. Dit was niet geluk wat jou omstandighede in staat gestel het om iets wat beter te wees nie. Jy het eenvoudig meer van Godse genade en barmhartigheid ontvang, en is meer daarvan getoon. Jy kan ook oprechte zorg en liefde, zonder geveinsdheid betoon aan mensen wat seer het. Dit kan helpen om die innerlijke wonde en skade in hul lewens wat ander veroorsaak het, toe te maak en te genees. Dit is precies wat die Samaritaan gedoen het aan die Joodse man wat deur diewe aangeval is, Lukas 10 verse 29 tot 37. Dit is echter belangrijk om daarop te let dat jou naaste nie net een persoon van een ander ras is nie, maar ook mensen insluit op wie die hoofstroom samenleving gewoonlik neersien. Daar is bijvoorbeeld baie mense met lichamelijke en verstandelijke gestremdhede, wie se bestaan slechts deur 'n blote getal of algemene beschrijving voorgestel word. Baie van hulle is deur familielede verlaat en sterf naamloos, zonder geld,
ongewens, met gebroken harte, ongeliefd, zonder vertroosting en self zonder zorg. Niemand het opreg in hulle belang gestel nie. Daar is ook baie ander wat voel hulle het niks om voor te leven nie, want hulle het niemand om voor te leven nie. Sommige mensen met beduidende gestremdhede sterf eindelijk als gevolg van een gebrek aan verstandelijk en fysische stimulatie, soos iemand wat gereeld met hulle praat, of saam met hulle buiten hul slaapkamer stap. Ongeag hierdie gebrek aan zorg, is Godse liefde vir hulle nie minder as sy liefde vir een persoon wat nie as fisies of verstandelijk gestremd beskou word nie. Hy het ook een groot liefde vir hulle, en ander uitgeworpenis van die samelewing. Net omdat die mens iemand of iets verwerp, betekent dit niet dat God ook diezelfde doen nie. Hierdie prentjie sou baie anders gelyk het as net een persoon een speciale belangstelling in hulle getoon het, en die liefde van God op een praktische manier aan hulle bewys het. Mensen is niet bewust van die feit dat net omdat iemand een lichamelijke gestremdheid het, dit niet betekent dat hij ook een geestelijke gestremdheid het nie. Die blindes kan niet die zon zien nie, maar kan steeds die seën van God zien. Hulle kan Jezus in hulle gees zien. Die dowes kan niet die stem van die mens hoor nie, maar kan steeds die stem van God hoor. Die verlaamdes kan niet in een straat afloop nie, maar hulle kan steeds in die weë van God wandel.